Welkom by vandag se verkenning van studentgesentreerde opvoedkundige filosofieë, 'n noodsaaklike komponent om te verstaan hoe onderwys ontwikkel het om die leerder se ervarings, belangstellings en sosiale konteks te prioritiseer bo rigiede, een grootte pas almal onderrig. In hierdie video sal ons die oorsprong en ontwikkeling van drie transformerende opvoedkundige filosofieë naspeur: progressivisme, sosiale rekonstruksionisme en eksistensialisme. Elkeen het na vore gekom as 'n kragtige reaksie op tradisionele, onderwysergesentreerde benaderings wat eerder aktiewe leer, maatskaplike hervorming en individuele betekenisgewing beklemtoon. Progressivisme is gewortel in die pragmatiese filosofie van John Dewey 1859-1952 en verwerp papegaai-memorisering ten gunste van ervaringsgebaseerde, ondersoekgebaseerde leer. Dit het in die laat 19de en vroeë 20ste eeue ontstaan as deel van die progressiewe onderwysbeweging wat vir demokrasie in skole gepleit het. Die belangrikste beginsels daarvan sluit leer in deur praktiese projekte, samewerking en probleemoplossing, met die onderwyser tree op as 'n fasiliteerder eerder as 'n gesagsfiguur. Die kurrikulum pas aan by studente se belangstellings en toepassings in die werklike wêreld. Sosiale rekonstruksionisme is beïnvloed deur Theodore Brameld 1904-1987 en Paulo Freire 1921-1997 wat onderwys as 'n instrument vir sosiale geregtigheid en hervorming beskou. Dit het prominensie verwerf na die Tweede Wêreldoorlog en beklemtoon die noodsaaklikheid vir skole om ongelykheid, onderdrukking en globale krisisse aan te spreek. Sleutelbeginsels behels die kritiese ontleding van maatskaplike kwessies soos armoede en rasisme, die aanmoediging van aktivisme, gemeenskapsbetrokkenheid en transformerende aksie, met 'n kurrikulum wat fokus op huidige gebeure, etiek en sistemiese verandering. Eksistensialisme, afgelei van eksistensialistiese filosowe soos Jean-Paul Sartre 1905-1980 en Machine Greene 1917-2014. Het in die middel van die 20ste eeu ontstaan en individuele vryheid, keuse en persoonlike betekenis in onderwys beklemtoon. Dit stel studente in staat om hul eie leerdoel te definieer en verwerp gestandaardiseerde kurrikulums ten gunste van selfgerigte verkenning. Die benadering moedig reflektiewe bespreking, kunste en geesteswetenskappe aan om die menslike bestaan te verken. Ten slotte het die opvoedkundige filosofieë van progressivisme, sosiale rekonstruksionisme en eksistensialisme die leerlandskap getransformeer deur studentebemagtiging, maatskaplike vooruitgang en selfontdekking te beklemtoon. Hierdie benaderings vorm steeds kontemporêre onderrigmetodes en bevorder interaktiewe, geregtigheidsgefokuste en betekenisvolle leerervarings. Soos jy vorentoe beweeg in jou opvoedkundige reis, omarm hierdie beginsels om 'n leeromgewing te kweek wat dinamies en bevrydend is. Onthou, onderwys gaan nie net oor die verkryging van kennis nie, maar oor die bevordering van groei en verandering. Hou aan streef na 'n toekoms waar leer 'n avontuur van ontdekking en transformasie is. Dankie vir jou toewyding en passie vir leer. Hou aan inspireer en word geïnspireer.